Kijk of is Facebook al in gang. Wordt er weer. Hallo, Alisa. In de 3-5-7. Zij is live morgen, jullie. Het is maandag. Okay. Ik was langklaas live. Met allemaal. Ja, daar kap. Instans is lekker warm. Nou. Rage. Regie diegie. Mijn oomatie. Ik mis live, man. Maar ik mis rechte live. Okay. Niet die band, niet. Die ik live experience show. Fuck. Is basically lava. Weet je? Ik mis het om live te gaan. En ek is jammer als ik dan niet al die comments vang, want ik is hier tussen Insta's hieronder en net boe julle is die laptop voor Faisas. Maar ik mis het. Hy emptheid voor die tijd. Wat de oude opdraf, hy 10 minuten wat je weet. 7 uur moet jy op, 8 uur moet jy op, kry reg, begin strek, type jou oor, diep iets op jy hemi. Julle weet waarvan ek praat. Weet jy. Ek mis hy daar. Ek was actually nooit altyd 100% betyds op stage nie. Nie soos Cheryl nie, behalwe nou gestrand. Want as kak, gestrand is hy actually net 5 minuut te laat. Dis weird. Ek is soos, want nou, as jy gewoond raak aan, dat allemaal jou die heel tyd, is heel tyd laat, allemaal is altyd by jou huis, ek is 7 uur daar, okay, en dan wacht jy 7 uur, sit jy daar, dit, weet, jy is vars, tap, jy tla ijs in die glas, jy sit, dan kom hulle altyd 1/2 uur later, en dan, so raak jy gekonditioneerd, jy weet, ach, jy wel is altyd laat, en na 1 dag is hulle betyds, dan vang hulle jou nog in die shower. Hallo, hier is ons, hallo, knock knock, jy al sien, is Afrikaanse ding, hulle kom ons altyd in, of alles hulle nou familie, knok, hier so, dan sê, sorry ek, nou sê hulle, hy was betijds, ons sê al was gestrand semi, 5 minute, okay, so ek sê, ek het begryp, as hy ou bykie, ek was nooit laat nie, ek haat het, ek sien het as moese, disrespectful, laat is ek, dus ek, my pa was altyd, hy was een stou, hy het altyd vir my gesê, soos, kom, die mense wag, het het gaan, en is waar nog, as mense vir jou wag, dan is jy nie laat nie, dis respect, kom, die mense wag, dis so half as jy laat is, is van fok hulle, wat baie tyd, ek was net laat om my shows, ek het altyd, 5 minute voor die tyd, staan ek al, mic in die hand, soos een aflos atleet, ready to go, let's go, lekker instaas, en dan, as gebriekie mense my geboor. Wow, chom, wat jy kan nie nou, wat gaan aan? Jy kan nie opgaan, die bar is nog vol. Die bar is nog vol. Die mense staan nog by die bar. Wat so type mense het jy? Fokke lekker mense. Dit is my type mense. Of wat hy? Lekker instaas. Faisas. Oh, die goed is warm. Ja, maar toe soms er al toe nou betijds. Hy het maar... Het mag gesê wat ons allemaal weet, en ek is eerlijk met julle, ek is bietjie gatvol. Ek wil nou nie, ek haat politiek, die wat my goed ken, weet ek haat politiek, dis maar die kunst van lieg. Jy lieg maar, mense, politicians doen het, hy sal met die een crowd die een speech gee, en sê dit, en dan met die volgende crowd die volgende speech, net om die crowd net verwoud. So ek haat alle politiek, alles, stom kak, is lieg, is die aard van lieg. Maar ek is moeg, ek dink, ek verstaan nie hierdie systematiese kakredenasie van hulle nie. Kom ons maak het ekonomie stuk. Ekonomie, die definisie. Die definisie van ekonomie is een geheel. Jy kan nie stuk oop maak. Dis so goed, jy wil een kar start. Die engine. Kom ons start die kar, maar net die een fucking, net die crankshaft en die injector, mag werk. Die race moet net vir my bykie, maar start om. Hoe de fuck wil jy dit doen? Jy kan nie, want nou moet jy, nou, okay, ek kan bezig genoem, great, maar ek mag net 4 mense in my plekje, hulle moet 4 kilo's uit mekaar uitstaan, met die hokkie, en praat, my supplier werk nog nie, en die mense wat my kak mag koop kan nie, want hulle het nog, hulle werk nog nie, maar ek kan oop. Maak nie sin nie. Anyway, ons praat nie politiek nie. Ja, so ek het, ek was net bly, ons beweeg dan na 'n punt toe,
Dis maar boring en dis maar kak, maar ons beweeg dan na 'n punt toe. Ek het vanoggend, jy sê ek nou hierdie lockdown goeters so kyk en goed tot 'n ek het tot 'n lelike besef. Ek sê eerlik, mense wat my ken weet ek's eerlik en ek sê 'n ding soos dit is en ek sal myself eers te kritiseer. Weet jy? Vanoggend het ek opgestaan en ek het so toe ek in die gang afstap na ek nou klaar gemaak het en goed vir my koffie. Toe ek myself in die spieël sien, toe sien ek ek is rooi. So half asof iemand my in 'n sleeper gehad het vir 10 minute of so. En die rede was nie omdat ek in 'n sleeper was of activities of kak gedoen het nie. Dit was, ek het actually net my skoene probeer aantrek. Boys, ek het dik geraak. Ek weet vir julle daar buite, is dit nie sigbaar nie. En dit is baie druk op my as professionele atleet en liggaamsbouwer, maar ek het swelling. Ek het hierdie tyd, hierdie hele ding het vir my erg swelling gegee. Dit voel vir my of ek leef op 60 dae diet van suiker, pies en kortisoon. En nou, rukkie al, sit ek met hierdie dilemma in my kop, en rukkie al sê ek vir myself, more, gaan ek doen, en ek het 'n pel, spel vir my, Albie, en hy is een van my ou, en ek, jy weet, allemaal het altyd die een pel, wat, fuck, hulle is daar, en hulle party saam, en hulle kuier, en hy braai en goed, maar hulle is altyd in fucking ongelooflike goeie shape, altyd, Albie, bevoor, hy is gerip, soos een pep t-shirt na een parkie prakbie. Hy is fucking in shape, jou. En ek en hy byt mekaar so kak altyd. En sê, ja, maar wanneer begin jy nou net, man, oefen, kom ek help jou en maak jou street wise. En dan sê ek, nie, ek sal, maar ek wil eers bietjie nog, ek sal, want ek is bang. Boys, ek was al in shape, trust my nou, ek het lyk nou kak en alles. En ek het het gesien, ek het, en die beste van my is die denial, wat die ou ingaan. Maar ek het vanoggend, ek kan nie meer. Hierdie ken van my. Kijk hierdie fucking, wat is dit? En ek doe nie normaal, ek gooi die baard, dit is maar verdubbel ken camo. Dit is maar hoekom ek hierdie bietjie van 'n gesig mos sien, maar hierdie fucking, dit lyk of jy baie my gesteek het. Jy kan nie, op 'n stadium moet jy die reality face, en dit is nie goed vir my gesondheid veral nie. Ek trek vir oggend, nou het ek my t-shirtjie aan. Eerstens, hy pas nie meer nie. Weet jy? Maar dit is nie my skuld, jy begin altyd al die ander verskonings. Ek sê, fuck, dit is een kak, dit is een weird kat hierdie, ek haat hierdie, dit is een kak kat. Of, weet ek, ek het die ding nou weer verkeerd gewas, want hy het gekrimp. Maar dit is jyself ook een t-shirt wat ek nog altyd dra. Want tegen hy het bietjie gerek. Maar ek het dik geword. En ek moet, en ek beloof myself, ek moet ophou en ek moet regkom. En dit is moeilik vir al alleen om dit te doen, maar dit, ek moet. Maar op een stadium, jy kan nie meer verby die, jy kan nie meer gaan. Jy kan nie meer gaan en die feite ignore nie. Ek het vanoggend nou, staan ek met my t-shirtjie, en daar is een spieel soet in die meer, nou rek ek op vir top, want dis ook eerstens om wat die dik is doen. So jy begin dik word, dis ook om ek net bly is winter. Dis een bomber jacket of een vlies toppie, trek jy die kak aan, dan steek ek bykie die vouwe weg. Nou strek ek op, om die top uit te haal uit my kas, en my oog vang myself langs. Jy weet, hy, jou hempie lig, gewoonlik was het, hy lig, en dan sien jy maar die knoop van jou broek. My hempie lig, maar het lyk, of ek een sak vetkoek deeg, onder my t-shirt wegsteek. Hy fucking dingetjie hang. Toe besluit ek, ek kan nie meer nie. Ek het vrydag, klim ek in my bak, ek doggie breek my seat. WhatsAppie, dat kon gaan afset. Ek het vrydag klim ek in my bakkie. Ek toch, kak my seat. Dan sit my jean, bars oop, hele fucking ding. Nou wat nou, nou moet ek werk met mense. Nou moet ek clinch. Het lyk of ek diarree breek. Maar ek probeer net dat my fucking hol nie wys vir die wêreld nie.
So ek het dokument, ek het besluit vir dit, en Albi, my pel al, hy gee my altyd kak, jy gaan sien, hy gaan seker nie, ook nou gaan kak, ek kan hom nog nie sien nie. Maar elke keer as ek opkom, dan sê hy vir my, en dan tjerp hy my, ja, wanneer begin jy nou? Okay. En ek het besluit, dis dis tyd. So Albi, ek het juist vanoggend met hom gechat, besluit ons, ons moet 'n plan maak, ek gaan 'n fucking, maar my issue is, ek wil nie, hy sê alles vir my, doen dit net man, dis nie so erg nie, begin net op 'n begin net, maar begin, dis nie so moeilik nie, want ek is 'n ou, ek hou van social, ek wil nie extreme gaan nie, ek wil nie die ou wees wat homself, wat leef op fucking polystyrene en groen shit, en jy mag nooit weer drink nie, en jy moet jouself ook in oranje spuit, en kak, ek wil nie die ou wees nie, want ek het nie, dit is nie lekker vir my, jy kan fucking great like, maar jy moet leef ook, en ek kan nie meer spuit nie goed, want my hart is in sy moer, okay. So ek wil nou, en Albi sê altyd vir my chom, ek sê jou wys, ek gaan jou wys, daar is een way, so ek en hy het aan mekaar gechallenge, en Albi, hy is van jou en hy fucking besit jou is en, dis ook om my so goed like. So, ek en hy gaan nou op 'n challenge klim, maar ek het vir hom gesê, tjom, daar is nie 'n fokke manier dat ek hierdie kak alleen gaan doen nie. Ek kan nie. Hy gaan nou vir my sê, en ons gaan nie banting route, want alweer sê, jy kan blykbaar elke nou en dan ietsie vat, met hang al wat jy vat. Jy moet die suiker uitsny in die kaaps, dis wat nou die geheim is. En die, wat ek doen is, ek, want hy vang, jy van vuil koken, so tarsen, wat daar ook al is, toestrouk, en dan chase ek om met die blok slab, en morgenoggend 4 paies. So ek, maar ons gaan nou, hy het nou vir my bewys, hy het gesê, ek beloof jou, trust my, ons gaan die keto route, ons vreet, ons braai, ons moer toe, ons vreet, en ons mag elke nou en dan ietsie drink. Maar ek wil dit nie alleen doen nie, so nou, everybody out there, en op Instas, ek kort mense wat hierdie saam my doen, ons vat 12 weke, skryf, hoe gaan, ek weet nie hoe die volgende ons het doen nie, ek sal 'n e-mail adres stig, en as jy regtig ernstig is, ek gaan na die tyd op die comments, sal ek op Facebook nou, jylle moet nou maar, ek sal op die comments sit, wat ons gaan gebruik in die begin, alweer sal hy vir my stuur, maar ons gaan op 'n challenge, ons challenge mekaar, en as jy deel is van die groep, ons noem het die restart, hashtag die restart groepie, dat ons net weer fucking, dat ons net weer in die gang kom. Maar ek soek nie professionele ouens wat het saam my doen. Stuur vir my e-mail, ek sal die e-mail adres Lyfie, Lyfie, Lyfie at radiorabs.com. Stuur vir my een e-mail na Lyfie at radiorabs.com, as jy ernstig is met die shit, en as jy het saam my wil doen. Ons kan een keer een week een private Zoom hou, dan praat ons bietjie kak, en hoe gaan dit met die oefenerij, en ons support mekaar, en praat bietjie strand, en wat ook al. En Albi het gesê, die ouwens wat dan aan ons stuur foto kies, en goed, ek kan nie my hemp nou uittrek vir die before foto nie. Ek kan nie. Jy sal fucking trip oor een rekmerk nou, en ek gaan dit nie aan julle doen nie. Ek weet als kinders wat ook kyk. So, maar ons sal lekker, jylle kan stuur, en dan die ouwens wat soos ons aangaan, na maand 1, die beste progression maak, Albi sê, dan sal jylle help, om jylle, van jylle supplements te sponsor, maar ons keto, ons gaan begin oefen, ek sal die detail nou geen, as jy nou ernstig is, dan stuur jy nou vir my jou e-mail, Lyfie, ek laat my e-mail adres, Lyfie at radiorabs.com, okay? En dan na 12 weke gaan ons, en ons kyk wie die beste transform, en ek gaan fokke nou als gee, okay? Maar ons moet ook post, waar ons ietsie drink, wat ons nou mag drink, Albi sal ons nou help, maar ons moet ook, jylle moet ook vir my stuur, want jy kan nie nou fucking vol uitgaan en nie lewe het nie, as jy nie lewe het nie, moet nie inskryf nie, ek soek nie ou wat klaar in goeie sy plek, ek soek een ou wat soos ek het, wat een innere model het, wat goed lyk, maar ons is net nie fucking lekker nie, want ek wil nie die hele tyd my lewe opgee nie, maar Albi sê, dis moontlik, as ons hierdie paar USN goedjies kap, en die keto oliekies en goedjies van hom, hy het my gewaarborg is moontlik, en ek trust hom, want hy lyk fucking goed, en hy sypie die hele tyd saam my, hy keir elke fucking naweek saam my, en dan kan hy omdraai, en dan lyk sy hemp of hy kak onder, Legos wegsteek onder hom, want hy is in shape, en ek nie, stuur vir my e-mail, lyfie@radiorabs.com, okay? En ons gaan fotokie stuur, ek sal vir julle die diets dan aanstuur, ons het een privaat groepie, ons maak een klik,
En een keer een week chat ek lekker live. Ek sal 'n link uitstuur of ons sal 'n private Zoom hou wat ook al. As dit te veel mense is en te veel manne is wat aan boord kom, dan hou ek sommer 'n private link op YouTube net vir ons elite groepie. Ons fucking atlete. En dan die lekker ding is, albeet gesê dis reg. Na 12 weke vat ons die ouens wat die beste transform het en hou ons 'n moer vir braai. Top 5 en ons site en ons party, maar sonder hemde. Staan aan flex en hallo. Ons mag nie chips vreet nie, maar albei sê vleis vet, ons kan vreet. So ek het besluit en ek dik moet, want as ek nog een keer, vier keer moet wieg voor ek moet opstaan na die stoel. As jy weet as jy moet opstaan, maar jy moet momentum kry. Wie is in? Stuur my e-mail. Lyfie, gee my net so ure wat ek omskep. Lyfie@radioraps.com As jy ernstig is. Ek sal nou op die comments wys, albei sê dis min kak. Ons gaan net, dis net soos olietjies en goedjies wat jy kan koop by enige plek. En dan koop kry ons daai kak van USM en ons gaan op ek sien nie man skryf die skoon brandas of vodka. Som skoon brandas, jy kan nie skoon Ek het al gesien die advertensies waar die ouens skoon brandas. Het jy gesien dat sit hulle al met 'n Richelieu Coke so op die ys? Cheers mekaar. Wie Richelieu Coke, skoon Richelieu op ys bedoel ek. Wie die fok drink skoon Richelieu op ys? Dit is so goed jy love flat coke. Dit is net nie, van my pelle het al brandewijn en water gedrink. Ek kan nie, ek is nie, ons sal nou hoor dat sê Albie. Albie sê blijkbaar witwijn, whisky en water, ek kan dit doen, ek laat nogal een hoes aan water. Ek moet weer eens, ek moet net nie die 7 pies aan navreet nie. Maar ek is amped en ek kort support boys en ons gaan mekaar moet support hier so. As jy keen is, Weer eens, ek soek nie een professional, ek soek nie, allemaal het moest ek een profile naam, ek het gesien op Insta's vooral, allemaal het een naam, en na die tyd, fucking, Jaco, BBBF, IW, GTI, pro, en dan sy fucking, helemaal daar, vol knoppe, geswel en goed, kyk, jy het het gemaakt, ek soek een ouwe soos ek, daar sy, journalisme, lyfie@radioraps.com, Stuur vir my as jy my type ou is. Ons almal, ek het al hard geoefen, ek het ook rugby gespeel en goed, maar, en elke keer, en as jy vir al die vrouwen, sê vir jou man, nee, as die vrouwen is ook welkom, as jy voel jy is 'n bietjie dik, skryf in. Dis, ons is nie, ons, dis vir almal. Denk jy? Dan hou ons, die wenner, die top 5 ouwens, wat die beste transform het, of girls, gaan en ons hou een moerse braai. Jy en jou spels, jy kom braai by my. En ons neem het af, en ons flex die kak het altyd in ons syp, en eet vleis. Vir daai dag, weet jy, ek dink is nodig, ek is sommer opgewonde, lyfie@radioraps.com, ek gaan sommer nou, ons kan nou loop en ons kan nou oefen wanneer ons wil, albei sê dis nie so, ek sê van die begin met die gyms is toe, hy sê, jy fucking, trust my, eet net eers reg, kry jou shit, ek sal vir julle resept ook gee, ons inner circle, the circle of trust, ons gaan een special groet kry, soos die grey manne, ek weet nie, ons gaan een special groet kry, ons gaan alles doen, ons is een groep elite, en ons is lekker ouwens, ons is nie bang vir drink nie, maar ons wys ons is ook nie bang vir oefening, en ons kan ten minste vir 12 weke hou by een eetplan, want dis ook die lekkering, albei sê vir my, dis nie een diet nie, jy hoef fakkel te weeg, elke keer as jy iets moet weeg, jy weeg kokain, of goud, dis wat jy weeg, ons gaan net, ons gaan band, ons kan vleis vreet, toe het hy my, toe hak hy my, en toe hy sê ons kan nog steeds sy, toe hak hy my, toe het hy my dubbel gehak, hy he? Obviously en, nou nie elke dag nie. Ek is amped. As jylle amped is, ek is amped. So stuur jylle shit in. Wat het, lyfie@radioraps.com Nou oefen ons. Weet jy? Fok, het was so lekker. Ek het weer bietjie gechat met die mense live. Harkies op Instas en fok al op Facebook. Ja, boys is tawe taie. Ek wil hê ons moet net positief bly. Hierdie, this too shall pass, het is by die Engelse gesê altyd. Okay? Dis soos een stofstorm in die Vrystaat. Seer, en jy kan nie sien nie, en jy spoeg, en is kak, en als, maar het sal pass. Byt net vas. En in die tyd wat hierdie gelig is, hooplik het ek in my inner circle, en ons moet dit doen, ons gaan een secret shake kry, ons gaan wink, ons gaan ons syk ook wys, sommer op alles, en ons hulle, in ons inner circle, met mekaar een keer een week, Zoom en WhatsApp en kak praat, en support, fuck ek sien, the girls can't go topless, kijk ek het, ek,
Ek is baie oopkop. Mense moet doen wat vir hulle werk. Okay. Fok, het was lekker met julle te chat. Ek gaan dit nou weer gereel doen. Elke maandag gaan ons chat. Ek gaan 'n bietjie meer oor my, as julle meer vertel oor my journey. En ons begin vandag. Of môre. Of ons sal sien hoe voel ons. Mag stuur vir my so lank het dat ek my pelle by mekaar kry. Kom ons kry ons mense, as ek julle data en goed het hierdie week, ek sal vir julle stuur wat se daai of eetplan en regulasies en wat se olies en kak julle moet kry van USN en dan kap ons hom. Ek is fucking uit. Ek gaan nou 'n push-up doen. Met jy so beskuit eet. Goed gaan, my mense. Dankie dat julle my tipe hoksrotte en my honde is. En ja. Kom ons oefen en raak machine. Al vat hy, lekker week. And